Nou, vanmorgen wil ek met u praat oor een baie belangrike onderwerp. Christengesinne met kinders wat taverne klante is versus gesinne wat almal beny. Nou, voor ek daarby uitkom, ou Stefans, ek wil jy 'n story vertel. Ou Stefans het op aarde nie 'n baie goeie lewe gelei nie. En toe hy die dag dood is, en hy sy oë oopmaak aan die ander kant, is hy in die hel. En hy kom toe agter daar is verskillende soorte hel. Daar is 'n hel vir die Duitsers, en 'n hel vir die Russe, en die Chinese, en die Indiërs, en die Amerikaners, en die Australiërs, en ook die Suid-Afrikaners. En hy kom toe by die Duitse hel aan, en hy sien, in die Duitse hel, sit hulle jou in die elektriese stoel vir die uur, dan skok hulle jou net voor jy dood is, dan sit hulle die krag af, en dan gaan lê jy vir die uur op 'n spykerbed, terwyl die demoon boop jou spring, en net voordat jy leeg gebloei, dan haal hulle jou af, dan is daar 'n ander demoon, wat jou vir 'n uur lang slaan met 'n kats. En dan begin die proses weer jou voor. En Stefans besluit nie, ek hou nie hiervan nie, en hy kom by die Russiese hel, en is presies dieselfde. Die Chinese hel is presies dieselfde. Die Amerikaanse hel is presies dieselfde. En toe hy by die Suid-Afrikaanse hel kom, toe sien hy, maar is presies ook dieselfde. Maar daar is 'n lang ry mense wat wil ingaan. En hy vra vir hulle, maar hierdie hel is dieselfde as al die ander lande se hel. Hel is hel. Hoekom is hier so baie mense? En iemand sê vir hom, wel, in die eerste plek, Eskom het gedurig load shedding, die elektriese stoel werk nie. Tweedens, die spykers vir die spykerbed is aangekoop en afgelever, maar niemand het daarvoor betaal nie, dis gesteel en hulle kan nie weer kry nie. En derdens, die duiwel wat die katshoue moet toepas vir die uur, is 'n staatsambtenaar en hy staak nou vir 'n salarisverhoging van 20% en 'n huistoelaag van R2000 'n maand. Nou, kan ek vanmôre sê, as ek dit vir u sê, klink dit amper of Suid-Afrika in die hel is. Nou, die hel is baie erger. Maar ek vertel dit vir u om vanmôre vir u te sê, dat Suid-Afrika is in 'n toestand. Die beeld van 1 Julie 2022, by Kommentaar en by Standpunt, praat oor die tragedie wat plaasgevind het in die Ooskaap in 'n taverne, 'n ander naam vir kroeg in Oos-Londen, waarin 21 jong mense gesterf het, waarvan die grootste gedeelte, grootste groep, 13 en 14-jariges is. En dan vra die koerant hierdie baie belangrike vraag. Wat maak kinders van 13 en 14 jaar oud om 2 namiddag in die nag in 'n kroeg? 'N tweede vraag wat hulle vra is, waarom is kinders nie veilig tuis nie, maar in 'n plek waar drank vrylik beskikbaar is? 'N derde vraag wat hierdie beeld vra is, waar was die ouers? 'N vierde vraag, watter soort ouers laat sy kinders toe om die huis te verlaat vir 'n nag se gedrink? En dit terwyl 89% van Suid-Afrika se ouers in die laaste sensus gesê het, hulle is Christene. Christengesinne met kinders wat taverne klante is versus gesinne wat almal beny. Weet jy dat die ma's en die pa's van daai 13 en 40 jariges wat dood is, wat daardie massa begrafnis bygewoon het, gehou het vir al daardie kinders, is nie 'n gesin wat almal beny nie.
ek wil nie in hulle skoene wees, om te weet ek het my kind verloor, dronk, gerook, wat ook al daar gebeur het. Ek beny nie daai gesin nie. Ek wil vanmorgen met u praat oor eindelijk een gesin wat allemaal beny. Mense moet, as hulle na ons gesinne kyk, sê, ek wil so een gesin wees. Nou kan ek vanmorgen begin deur te sê, dat God is een God van die generaties. God is een God van gesinne, God is een God van familie. En dis baie duidelik uit ons skrifgedeelte. Ek lees vir u uit Genesis 1. As jy die Bybel by jy het, jy tablet, jy selfoon, en jy wil saam met my daarin blaai, is jy baie, baie welkom. Genesis 1. Vers 26 en 28. En God het gesê, laat ons, Vader, Seun en Heilige Gees, die Griek, die Hebreeuwse woord wat daar gebruik word, is Elohim, wat dui op meer persone, Vader, Seun en Heilige Gees, wat iets van een gesin deurgee, laat ons mense maak, na ons beeld, na ons gelykenis, en laat hulle heers oor die visse van die see, die vos van die hemel, vee van die aarde, en oor die diere wat op die aarde kruip. Vers 28, en God het hulle geseën en God het hulle gesê, wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde, onderwerp dit en heers oor die visse van die see, en die vos van die hemel, en oor die diere wat op die aarde kruip. Genesis 2, vers 21 tot 25, vertel die verhaal van Adam en Eva, van hulle kinders, enzovoorts, en ek gaan nie daarby uitkom nie. Ek wil vir jy eindelijk neem na Josua 24 vers 15. Josua 24 vers 15. Maar kom ek, miskien moet ek het lees. Genesis 2, 21. Toe die Here God het diepe slaap op die mens laat val, en terwijl hy slaap het hy een van sy ribbebene geneem, en die plek daarvan met vlees toegemaak. En die man het nog nooit weer wakker geword nie. Nee goed, oké, okay, dit staan hier so nie. Die Here bou die rib wat hy van die mens geneem het tot een man, tot een vrou, en bring haar naar die mens. Toe sê die mens, dis nou eindelijk been van my gebeend en vlees van my vlees. Sy sal manin genoem word, want sy is uit die man geneem. Daarom sal die man sy vader, sy moeder verlaat, sy vrou aankleef, en hulle sal een vlees wees. En hulle was al twee naak, die man en sy vrou. Mens en sy vrou, maar het hulle nie geskaam nie. Josua 24, 15, die meest bekendste woorde, seker oor die gesin in die Bybel. Laaste gedeelte, maar ek in my huis, ons sal die Here dien. Dan Matteus 12, vers 46 tot 50. Terwijl hy nog met die skare spreek, staan sy moeder en sy broers daar buiten en wou graag met hom praat. Toe sê iemand vir hom, daar staan die moeder en die broers buiten en wil graag met die praat. Maar hy antwoord en sê vir die een wat om dit vertel het, wees my moeder, wees my broers, en hy steek sy hand uit oor sy disciples en sê, daar is my moeder en my broers, want elk een wat die wil doen van my vader wat in die hemel is, die is my broer en sister en moeder. Vader, Seun, Heilige Gees, God van die gesin, een God van wie ons die beeld kry van een gesin. Nou moet nie hier weggaan vanmorgen en sê, die pastoor het een valse ding verkondig nie. God die Vader, wat die vaderbeeld, die manbeeld uitbeeld, symboliek is vir ons as manne. Jezus sy Seun, wat een type is vir ons as kinders, jongmense, manne en vrouwe, seuns en dogters, en die Heilige Gees, wat amper, moet nie ek hier weggaan en sê, die pastoor het gesê, die Heilige Gees is vrouwelik nie. Maar wat soos een moederfiguur troos, die Heilige Gees sal julle troos, soos een ma. Jezus sê, die gesin, wat ek wil hê, jy moet wees, is die gesin wat die wil van God doen. Nou ek wil vanmorgen begin deur te sê, dat God het een groot droom vir families en gesinne, een groot droom. En ons het gelees, dat ons beelddraer sal wees, as God se mense na ons kyk, as die wêreld na ons kyk, moet hulle die beeld van God
in my sien. En tweedens moet ons heers. Nie onder omstandighede wees nie, nie onder die krisis wees nie, maar heers. Ek neem gesag, ek neem autoriteit oor my omstandighede. My seun het by geleentheid gesê, hy is bereid om tronk toe te gaan, maar sy kinders sal pak kry as hulle stout is. Heers, ek neem my stand teen dit wat verkeerd is. God het die familie ingestel voordat hy die kerk ingestel het, reg aan die begin. Die gesin is vir God verskriklik belangrik. Nou kom die duivel. En dit word in ons kele afgedruk in tydskrifte en in flieks. Man-man verhouding, vrou-vrou verhouding. Weet jy hoekom doen die duivel dit? Want een man en een man kan nie kinders voortbring nie. En een vrou en een vrou kan nie kinders voortbring nie. Hulle kan nie een goddelike geslag voortbring nie. Maar dan kom die duivel en hy sê vir een man en een vrou wat kinders het, aborteer die babas. Abortie nou tot op 9 maande. En daar is nou lande wat vra dat tot 7 dae na geboorte, hoor mooi, 7 dae na geboorte, een baba nog doodgemaak kan word. As het goed gaan met die gesin, gaan het goed in die kerk, en gaan het goed in die samenleving. Nou, daar is 5 pilare vir een goddelike familie. Is nie in die notas nie. En dis een preek op sy eie. 5 pilare vir een goddelike gesin. Een ideale gesin, een gesin wat allemaal benei. Nummer 1, dit begin met een goddelike huwelik tussen een man en een vrou. Een goddelike huwelik. Waar pa en ma die Here dien, waar pa en ma mekaar liefhet, waar hulle mekaar respekteer en eerbiedig, mekaar dra, mekaar bemoedig, en mekaar ondersteun, en daar is vir mekaar, begin daar. Tweedens, waar ouers hulle kinders opvoed in die vrees en in die wil van die Here. Wie is my broers en susters, wie is my kinders? Hulle wat die wil doen van die Vader, op te voed in die wil van die Here. Dis meer as net om een stukkie saam met hulle te lees uit die Bybel. Dis meer as net om saam met hulle te bid. Dis om koninkryksbeginsels aan jou kind deur te gee. Derdens, dissipline. Dissipline, tug. Tug. My pa het gesê, jy eet jou kos. Ek hou nie van kool nie. Daai jare, vandag eet ek kool, lekker. Ek hou nie van kool nie, dan los jy hom vir laaste. Dan sit hy aan die tafel tot jy die kool geëet het. Toe leer ek een ding, jy eet jou kool eerst en dan jou ander kos, jy weet. Of jy gooi hom toe met die tomatiesaus, jy weet. En jy doen iets met die kool, maar jy eet hom. En my ma het gesê, eet het, jy kan groot word, toe eet ek en toe word ek groot, jy weet, jy verstaan. So, ek wil vanmorgen sê, dissipline en tug. Jy gaan nie uit vanavond nie, jammer my kind. Dis gevaarlik, die plek waarin jy wil gaan is nie goed nie. Die plek waarin jy wil gaan is nie goed vir jou nie. Jy is nie gereed daarvoor nie. Jy is nie emotioneel gereed daarvoor. Jy mag fysisk gereed wees. Respek, nog 'n pilaar. Respek en nederigheid. Respek vir mekaar en nederigheid. Ek is hier om my vrou te dien. Ek is hier om my man te dien. Nie om baas te speel nie. Nie om baas te speel nie. Nederigheid. En laastens, die 5de pilaar, om saam te bid as familie. Saam te bid as gesin. En kan ek sê, jy kan by oom Google, kan jy baie inligting kry oor die ideale gesin. Daar is boeke en bo alles die woord van die Here. Godse droom is eerstens dat ons sal heers en dat ons beelderaar sal wees. Tweedens is Godse droom dat die hele familie die Here sal dien. Handelinge 16:31 sê, glo in die Here Jesus en jy sal gered word, jy en jou hele huisgesin. God wil hele families red, hy wil hele families hê om hom te dien. Dis tyd dat ons kinders uit die hel uit bid.
Dis tyd dat ons ons kleinkinders uit die hel uitbid. Dis tyd dat ons ons man en ons vrou uit die hel uitbid. Hallo? As mense wat vanmorgen bekommerd is oor hulle kinders en kleinkinders, hulle weet nie waar is hulle nie. Ek dink het tyd geword dat ons God sal vertrou. Here, U gaan my kind red. U woord sê dit. U gaan my kind inbring tot eer van die wonderlike naam. Kan ek vir u sê, God sal enig iets doen om jou kind te red, om jou as gesin te red. Hy laat Paulus en Silas in die tronk beland. Hoor hierdie ding. En Paulus en Silas prys God en loof God om middernag en skielik val die boeie af en die tronkse deure gaan oop en die hooftronkbewaarder wil homself doodmaak, want hy dacht die gevangenis is weg. En Paulus sê, moet jou nie self doodmaak, jy, ons is allemaal hier. En hierdie man kom na binnen, want hy het gehoor hoe prys hierdie manne God. En hy vra, wat moet ek doen? En hy sê, glo in die Here Jesus en jy sal gered word, jy en jou hele huisgesin. God sal enig iets doen om jou gesin te red. Prys die naam van die Here. Wil jy nie nou daar waar jy sit saam met my bid vir jou kinders nie? Kom ons vra dit. Here, ek bid nou dat as my kinders u nie dien nie, dat hulle u sal dien. My kleinkinders, Here, dat hulle u sal dien. Here, my kleinkinders wat nog kom, dat hulle u eendag sal dien. Here, ek bid vir my agterkleinkinders wat sal kom, dat hulle u sal dien as u vertoef om te kom. Here, hulle wat vanmôre vasgevang is in sonde en ongeregtigheid, ons bid hulle uit die hou vas van die hel uit. In die naam van die Here en ons dankie daarvoor en allemaal sê amen. Godse droom is dat gesinne 'n type 'n beeld sal wees van die kerk. Efesiërs 2:19 is baie duidelik. Julle is nie bywoners en vreemdelinge nie, maar julle is huisgenote. Julle is die gesin van God. Sy van die kerk praat, praat hy van 'n gesin. Daar is ons broers en susters, maar God wil vanmôre hê dat my gesin moet een klein gemeente wees, een klein kerk. Papa, jy moet eindelijk die pastor wees. Mama, jy moet een ouderling saam met jou man wees vir jou kinders en jou kinders bedien in die naam van die Here. Efesiërs 5 sê, ek sê hierdie dinge met die oog op Christus en die gemeente. Uit Adamse sy is Eva gemaak. Uit Christusse sy aan die kruis is sy kerk gebore. Op Golgotha kan ek vir jou vanmôre sê, ek en jy moet bereid wees om vir mekaar te sterwe. Manne, gee julle vir julle vroue, soos Christus homself vir die gemeente gegee het. Broer, ek moet bereid wees om vir my vrou en my kinders te sterwe. Ek gaan alles in my vermoë doen, dat hulle veilig moet wees, dat het met hulle sal goed gaan. Godse droom is dat gesinne die seën van die Here sal geniet. Halleluja. Genesis 17:7 en God het met Abraham 'n verbond gesluit wat tot in ewigheid sal duur. En ons sien hoe dat Abraham toe hy wegtrek, hoe dat God hom seën, baie kamele, baie goud, baie slawe, baie silwer, baie skape, baie beeste. En as hy ploeg en saai, dan is het goeie oeste. Dan kom Isak en die Here sê vir Abraham, offer hom. En die oomblik as hy sy mes uitsteek om hom dood te maak, dan voorsien God 'n offerlam. Dan sien jy weer Isak word groot en hy saai in die hongersnood en God gee vir hom 'n magtige oes, want dis die verbond van die Here met sy kerk, met sy gemeente. Ek gaan jou ryklik seën. God wil hê jy moet dit geniet vanmôre. God wil hê dit moet met jou goed gaan. Dan sien jy vir Jakob, hy trek weg 'n ryk man van sy skoonpa Laban af. God bless hom uit sy skoen uit. Hy kan weggee. Dan sien jy vir Josef, hulle seun, kyk mooi, agterklein seun van Abraham. Hy loop in Egipte met die tjekboek. Josef loop met die tjekboek. God bless hulle, want hulle staan in verbondsverhouding met die Here. Hy bepaal wat kos, Josef. Hy bepaal wie koop en wie verkoop nie. Hy bepaal wie kry verniet soos sy eie broers. Die seun van die Here. Dan kom Galasiërs 3 Paulus en hy skryf die volgende. Jesus het 'n vloek geword deur aan 'n hout hang. Die kruis van Jesus beteken hy het 'n vloek geword. Hoekom? Gaan lees dit. Sodat die seun van Abraham, Genesis 17:7, na julle mag kom.
Vers 29 sê, as julle aan Christus behoort, is julle kinders van Abraham en volgens belofte erfgename. So, ek is een erfgenaam van al hierdie seëninge. God wil hê dat jou gesin moet geseend wees. Ek wil jy moet vanmorgen een besluit neem, ek is een geseende man met een geseende gesin in die naam van die Here. Die verbond is bezig om in vervulling te gaan in my lewe vanaf hierdie morgen. Dis Godse droom vir jou lewe. As jy die verbond gedeelte lees in Genesis 17, dan sê die 6de vers, ek wil jou buitengewoon vrugbaar maak. As jy vanmorgen na jou lewe kyk, is jy buitengewoon vrugbaar? Dalk moet jy vanmorgen sê, Here, dis tyd dat ek hierdie woord begin te glo. Dis Godse droom vir my lewe. Alles wat Godsin is, is onsinne. Godse droom is, dat gesinne die bonatuurlike sal beleef en daarin sal wandel. Joel 2:28-29, in die laaste dae sê God, sal ek my gees uitstort op alle vlees. Julle ou mense sal drome droom, jong mense sal gesigte sien, en seuns en dogters sal profeteer. Daar is vir elkeen 'n droom, vir die hele gesin. Hoor die woord van die Here vanmôre. My broeder en suster, alles begin met 'n droom. Drome droom, alles begin met 'n droom, met 'n doel, met 'n visie. God het 'n droom vir jou gemeente, maar ook vir jou gesin, vir jou besigheid, vir jou werk, vir jou lewe, vir jou skool. God het 'n droom vir jou. Profeteer, wat beteken om profeteer? Om die waarheid te spreek, om lewe te spreek in jou omstandighede. Kan ek het vanmorgen weer herhaal, 'n Joodse man gaan staan in sy deur en in sy werk toe gaan. Staan hy in sy voordeur, dan spreek hy in sy dag, en vir sy vrou, en vir sy kinders, vir sy besigheid, vir sy werk, vir sy lewe, dan sê hy, shalom, vrede, voorspoed, veiligheid, oorvloed, gezondheid, rus, alles wat goed is, hy doen dit elke morgen, en as hy vanaand terugkom, dan gaan staan hy in sy voordeur, en hy spreek in sy huis in, shalom, vrede, voorspoed, veiligheid, oorvloed, gezondheid, rus, alles wat goed is, geen wonder die Jode, is van die rijkste mense in die hele wereld nie. Want hulle verstaan een beginsel, van om lewe te spreek, profeteer, dis die droom van God, vir die laaste dag, dat ons in die bonatuurlike sal wandel, dat ons gesigte sal sien, openbaring sal hê, wysheid, insig, die bonatuurlike sal beleef. Pastoor, ek bid vir my kinders dat hy matriek sal deurkom. Pastoor, ek bid vir my kind dat sy 'n wonderlike werk sal hê. Ek dink dit het tyd geword dat ons sal begin bid, Here, dat my kind openbaring sal kry, dat my kind gesigte sal sien, dat my kind sal begin profeteer in die naam van die Here, want dis die ideale gesin wat God in gedagte het. Daar's 5 hindernisse op die pad na ideale gesin. Nommer 1 is sonde. Sonde, 1 Konings 8:31, daar staan as iemand sondig, ongehoorsaam is aan God, Godse standaard mis, Godse doel mis, Godse teiken mis, die wette van die Here oortree, ja, jou eie ding doen. Daar is 3 konings wat op jou hart kan sit, God, die duivel of jyself. Wie sit op die troon van jou hart? Ek. Die duivel en ek is daar nie voor plek nie. Wat is ek? Kom ons gee hom 'n ander naam. Sondaar. Wat doen 'n sondaar? Sonde. Kom ons kyk na die Engelse woord sin. S-I-N. Wat is die middelste letter van sin? I. Wie is op die troon? Sonde. I. As ons sondig, Here, as iemand sondig, enige een, en hom bekeer, en sy sonde bely laat staan, hoor uit die hemel en vergewe. Dalk sit hy vanmorgen hier en hy sê, dis waar ek is vanmorgen, ek moet vanmorgen my saak met die Here regmaak. Ek moet vandag my tot die Here bekeer. En ek wil nie daar waar hy sit, allemaal, kom ons sluit ons oë oomblik, smaak ons oë toe, en as hy vanmorgen sê, dis ek, God praat met my,
As ons werkelijk gezin van die Here wil wees, dan moet ek en my vrou en my kinders die Here dien. Ek wil vanmorgen die Here innooi in my leven. En daar waar jy sit, steek dan net jou hand op en sê, bid vir my asseblief. Ek wil graag vir jou bid vanmorgen. Hier is 'n kind hiervoor wat verstaan. Daar is 'n ouer vrou, is daar nog iemand wat sê, bid vir my. Daar is nog hande wat opgaan, daar is nog hande wat opgaan, daar is nog hande, oral. Is daar hande achter, dankie, dankie vanmorgen. Ek wil die man wees, die vrou wees, wat God wil hê, ek moet wees. Wil jy nie saam met my hierdie gebed bid op die bord nie? Allemaal, die hele gemeente, help my. Kom ons bid het hart op saam met hierdie mense wat vanmorgen sê, ja Here, ek gee my hart vir die Here. Hemelse Vader, ek kom vandag na u toe, in die naam van Jesus. Net soos ek is, ek bely dat ek 'n sondaar is, en dat ek die vergifnis nodig het. Here Jesus, ek glo dat u aan die kruis vir my gesterf het, en uit die dood opgestaan het. Hemelse Vader, Here Jesus, Heilige Gees, vergewe al my sonde en wees Here van my lewe. Ek wil van vandag af vir u lewe en u dien. Ek glo met my hele hart dat al my sonde vergewe is en dat ek 'n kind van God is. Ek glo dat ek nooit weer dieselfde sal wees nie. En dat die hemel my ewige tuiste is. In Jesus naam. Amen. Prys die Here. Loof die Here. Kom ons gee die Here 'n lofoffer vir hulle wat vanmorgen gesê, ja Here, ek maak reg, ek nooi jy in. Ek wil jy dien. Ek wil die man wees wat God wil hê ek moet wees. En die Bybel sê, as jy bely, vergewe hy jou, maak hy jou sy kind, en is die hemel jou ewige tuiste. 'N tweede hindernis om die ideale gesin te wees, is neerlaag. Wanneer ons verslaan word voor ons vijanden, kan ek vanmorgen sê, dit gaan nie goed met die gesinne en die families in Suid-Afrika nie. Die egskeidingssyfer, 2 uit elke 3 huwelike eindig in die egskeidingshof. Dis nie 'n goeie rekord vir 'n kerk, vir 'n Christelike land nie. En dis hartseer. En ek huil saam met mense wat hierdeur was. Ons oordeel nie, ons verstaan, ons leef in 'n gebroke wêreld. Maar ons voel ons het geval, ons het misluk, ons het regtig gefaal. Ek kan ek vanmôre sê, dit lyk asof die regering neerlaag ly. Dit lyk asof ons finansiële situasie in Suid-Afrika net spreek van een ding, ekonomiese mislukking. Ons het gefaal, neerlaag. Die morele verval in ons land, neerlaag. Weet jy, hierdie beeld vra die vraag. Dis nie net die politici wat deel is van die probleem nie. Is julle gemeenskappe nie ook deel van die probleem nie? Sjoe. 'N wêreldse koerant wat so 'n vraag vra. Die wanorde, die misdaad, die geweld, die wetsverbreking, die korrupsie, die buiteegtelike verhouding, die pornografie, die onnatuurlike verhoudings, alkohol, misbruik, verslawing, die oopstel vir die demoniese invloede. Ons het die afgelope Sondag hieroor gepraat, en dat God mense moet vrymaak. As jy neerlaag ly, is die rede waarom ons nie ideale gesinne kan wees nie. Hierdie koerant skryf die volgende: wanneer ons kyk na die kultuur van drankmisbruik, hoor die woorde wat ek gebruik, drankmisbruik, vir te veel mense, sê hulle, het alkohol 'n stut geword, 'n sosiaal aanvaarbare gedrag, 'n voorkeur metode van ontspanning, drankmisbruik. Dan hoor ek, as die ouens 'n groot oorwinning behaal het, vanaand gaan ons dronk drink. Groot besigheidstransaksie, nou gaan ons suip. Hoor dit hoe mense praat. Is ons dan verbaas as ons kinders van 12 en 13 en 14 in kroe doodgaan? Nog 'n hindernis is droogtes. 1 Konings 8 vers 35.
Letterlijk die hemel is toegesluit. Geen reën nie. Droogte in ons verhouding met God. Droogte in ons verhouding met ons vrou en kinders. Daar is geen verkwikking in ons verhouding nie. Ek voel so eensam en alleen binnen my eie huwelik en my eie gesin. Daar is nie woorde wat my versterk en my ondersteun en my oplig nie. My bly maak nie, my nuut maak nie. Soos reën nie. Droogte. Sal ons die vanmorgen besluit neem om het warmte en toegeneend uit mekaar te bedienen. Nog een hindernis tot die ideale gesin is hongersnood. Hongersnood. Verwoesting. Die duivel wordt genoemd verwoester. Honger. Honger na aanraking in die huwelik. Honger na aanraking in die gesin. Ek onthou die skok op my pa se gesig toe my sissie 32 jaar oud was. As hy vir my pa sê, hulle is saam op vakantie, papa, ek is 32 jaar oud. En pa het my nog nooit in pa se lewe vastgedruk en vir my gesê, pa is lief vir my nie. Wonder hoeveel mense sit vanmorgen hier, hoeveel kinders sit hier, hoeveel jong mense sit hier, wat dieselfde ervaring het, hongerte, net na jou tyd, hongerte na jou liefde, hongerte na jou waardering en jou komplimente. Ek is dors, ek is honger. In een kerk, in een gemeente, waar ons mekaar moet aanmoedig. God wil ons help om een ideale gesin te wees. Gebrokenheid, 1 Konings 8:38. Gebrokenheid, sy hindernis, plaag van die hart. Gebroken huwelike gesinne, kerke. Die duivel wil verdeel. Die duivel wil hê dan met molestering en verslaving en mishandeling en verwerping wees in gesinne en in huwelike. Ek sit by 'n pastoor. Sit by 'n pastoor, ek huil saam met hom. Vra vir hom, wat's verkeerd? Ek het gehoor, daar is goed aan die gang. Hy sê, ek beleef die derde skeuring in my gemeente. Ek het nie inkomste nie. Dank God vir Aquila gemeente. Beste gemeente in die hele wêreld. Unity, mooi gees. Maar weet jy, my broer en sister, hier die gebrokenheid waar in ons lewe. Sal God nie vanmôre help, dat ons weer heel mense sal word, in ons huwelike, in die kerk en in die gesin. Ek wil vanmôre bid, Here was ons, vergewe ons, ons draai om, Here, ons draai weg. Here maak ons heel. Derde en laaste punt, om een geseënde gesin te wees, moet God se orde geld. Nommer 1, gebed. 1 Konings 8 vers 28. Hy sê so, wanneer hulle tot u wend deur die gebed. Luister na die gebed van u kneg. Kyk net hier die man se gesindheid in gebed. Here, as ek kom soos 'n kneg, soos 'n slaaf, daar's by my geen arrogansie nie. Daar's by my geen verwaandheid nie. Ek stel nie eise nie. Here, ek kom om te dien. Ek kom om myself te gee in gebed. Here, dis my houding. Dis my lewe. Here, hoor my. Ek is u kneg. Kan ek het maar vanmôre weer sê, ek het dit al 'n keer of wat gesê, in die koninkryk van God geld nie regte nie, net protokol. Wat beteken dit? Daar's net een wat baas is en dis God. Ons het nie regte nie. Ons is diensknegte. Ons leef in 'n land met menseregte, in 'n wêreld met menseregte. Dis my regte, dis my regte. Nee, in die koninkryk van God geld protokol. Jesus is Here en ek gehoorsaam. Halleluja. Kan jy sê amen? En dan gaan het met jou goed as jy gehoorsaam is aan die wil van die Here. Gebed waarin ek afhanklik is van die Here, 'n gebed wat verhoor word. God plaas Adam in die tuin om met hom verhouding te hê. Nommer 1, om met hom verhouding te hê, om met God te praat. Ek en jy moet elke dag tyd maak vir gebed. Elke dag tyd maak vir gebed. Ons moet, is belangrik as ons ideale gesin wil wees. Tweedens, om ideale gesin te wees, moet ons vergewe.
1 Konings 8:30. Vergewe soos God vergewe. Vergewe. Vergeet. Bid. Seën mekaar. Jezus hang in die kruis. En sy Vader, ek vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En die oomblik as hy dit gebid het, dan sê Jesaja, gaan lees het, hy het vir sy oortreders gebid. Daai persoon wat jou kwaad aangedoen het, wat jou te na gekom het, vergewe hom en bid vir hom dat God hom en haar sal seën en kyk wat doen God vir jou. Kyk wat doen God vir jou. Vergifnis, 70 × 7. Godse orde vir 'n ideale gesin is, dat ons beginsels, volgens beginsels sal lewe. 1 Konings 8:36, leer hulle die goeie weg wat hulle moet gaan. Beginsels, daar's beginsels wat geld, daar's grense. Hoor wat sê die Here vir Adam en Eva, van hierdie boom mag julle nie eet nie. Jong meisie, nie voordat hy die kontrak geteken het nie, mag hy nie van die vrug eet nie. Hallo, ek het op die groep gewaarsku, hierdie preek is nie vir sensitiewe mense nie. Beskerm jou grense, dat jy nie sal sterf nie. Beskerm jou grense, my broer, voor die huwelik, buiten die huwelik, binnen die huwelik. Pornografie, werksverhoudinge, pas op, beskerm jou grense, leef volgens Bybelse beginsel. Godse orde is oorvloed en voorspoed. Dat het met jou goed sal gaan. Bely dit, glo dit, verwag dit. Ek verwag wonderwerke elke dag. Ek glo dit elke dag. Ek leef dit elke dag. Ek verwag die beste gaan met my gebeur. Iemand bel my en my vrou. En sê, hoor jy, ons wil julle graag met vakansie vat na 'n wilsplaas toe. Sê, goed, dit klink lekker, julle moet maar met ons praat. Daar by Hoedspruit. Kan ek vir u sê, toe ek instap, toe dacht ek, ek stap in 'n koningse paleis in. Dis so lieks, dis marmerblaaie in die kombuis. Dis groot skermtelevisies. Die renosters en die leeuws loop so voor die huis voorbij. As jy uit 'n kar uitklim, gee jy nie jou rug vir die bos nie. Jy loop so achteruit, na die huis toe. Want 'n luiperd kan uit die bos uitkom, of 'n leeuw. Dis 'n wonderlike plek. 10 dae. Kom net saam met ons. Kom geniet dit net saam met ons. Kan ek vanmôre vir jou sê, ek glo dit, ek bely dit, ek leef dit, dat God wil hê, ek moet oorvloed en voorspoed geniet, kan jy sê amen. Aquila gemeente, kom ons kom uit hierdie siening, hierdie denkwyse van ek moet sukkel, ek moet arm wees, ek moet probleme hê. Dis God se droom, God se orde vir jou lewe. En laastens, is God se orde vir 'n geseënde huwelik vreugde. Vreugde. Om jou te verlustig in die Here, om God te prys met 'n hoorbare stem, om te sing tot eer van die Here. My broeder en suster, daar is niks beter vir depressie as lofprysing nie. Dis 'n teenvoeter vir depressie om God te loof en te prys. Halleluja. Ja, om sy naam groot te maak. 1 Konings 8:66. Hulle het God geprys vir die groot dinge wat hy aan hulle gedoen het. Loof God vir jou vrou, loof God vir jou kinders, loof God vir jou man, loof God vir jou werk, loof God vir jou kerk, loof God vir hierdie land. Die goeie in ons land is in elk geval meer as die slegte. Geniet jou vrou, geniet jou maat, my broer, soos 'n tuin, sê Salomo. Bewerk en bewaak jou eie tuin, jou eie vrou, jou eie man. En bo alles, geniet jou identiteit in Christus, halleluja. Ek is 'n koningse kind, ek is 'n koningse kind.
Iemand wijst mij een skets waar een jong meisje een kroon op haar kop zelf zit. En dan staan daarbij: onthou wie jij is en wie ze kind jij is. Jij is een koning en een priester. En jij is een kind van die koning van die konings. Kan iemand zeggen amen? Dus wie ek en jij is, loof die naam van die Heere. Geniet jouw identiteit in die Heere. Gesinne wat allemaal benui, mag Aquila se gesinne sulke gesinne wees. Amen. Heere, ek wil vanmorgen die seën van die Heere op elke gesin en familie afbid. Heere, dankie vir elkeen van ons in ons uniekheid. Elke man, elke vrou, elke kind is uniek. Het een eie persoonlikheid, karakter, geaardheid. Elkeen het sy eie gawes en talente. Heere, help ons om ons gawes en ons talente te gebruik, om ons gesin mooi te maak, om dit die ideale gesin te maak. Help ons om moeite te doen, Heere, vir ons gesinne. Help ons, Heere, om moeite te doen vir ons kinders. Help ons om moeite te doen vir ons kleinkinders. En as ons ouders oud word, dat ons hulle nie sal vergeet nie. Heere, ons kom bid vanmorgen, dat U my elkeen sal gebruik in die gesin, om die eenheid in die gesin te bevorder, die liefde te verseker, nou en altyd. Heere, om nie te wag vir 'n gevoel van liefde nie, maar om te ontdek dat liefde is 'n keuse, is 'n keuse. Ek maak een besluit, ek gaan my vrou lief, ek gaan my man lief, ek gaan my kinders lief. Heere, die afgelopen Sondag, Jannie Venter, Nardie Moller, met hulle vrouwe, ek en Bev gepraat het oor die toestand in ons land, die gesinne wat so gebroken is, die verwonding wat mense beleef, die innerlijke verwerping wat mense ervaar, die eensaamheid, mense wat dinge ervaar het en beleef het in hulle gesinne, die hulle oupa of ouma, vir pa of ma, vir stiefpa of stiefma. Heere, ons is vanmorgen hier om te vraag, Heere, maak gesinne heel asseblief. Maak families heel, Heere. Kom raak ons aan op die eie goddelike wijse, in Jesus se mooi naam. Heere, dankie vir die mooie gesinne in Nigel. Dankie, Heere, vir elke man en vrou en kind. Ek loof U naam. En as jy nou ingesluit wil wees by die gebed wat ek nou gaan bid, sal jy saam met my staan, as jy voel jy wil hierby ingesluit wees. Ek gaan nou een gebed bid vir elke gesin, maar ek gaan het net hier van vooraf doen, ek gaan net hier staan, en dan gaan ek het bid. Jy wat ingesluit wil wees by hierdie gebed, jy kan net staan daar waar jy sit. Here, help my om die man te wees waaroor jy droom. Help my om die vrou te wees waaroor jy droom. Help my om die kind te wees waaroor jy droom. Here, wys my waar ek moet verander en waar ek moet verbeter. Here, en ek besef vanmôre, die beste plek om by te gaan kyk is U woord. En ek kan begin by die Spreuke van Salomo, 31 hoofstukke, 'n hoofstuk vir elke dag. My seun, luister na jou pa. My dogter, luister na die raad van jou moeder. Soek wysheid. Gaan nie op die weg van die goddelose nie. Here, ek bid vanmôre dat U ons sal help om te verander, te verbeter. Here, ek bid vanmôre dat U ons sal help om beter kommunikeerders te wees. Here, ons mis mekaar so dikwels in gesprekke.
ons hoor nie altyd mooi nie. Vergewe ons, Here. Here, ek bid vanmôre dat U ons sal help om beter kommunikeerders te wees. En dat ons mooi met mekaar sal praat. Mooi met mekaar sal werk. Help ons om mekaar lief te hê en te respekteer. Here, ons raak soms familiaar, want ons is mos getroud. Here, nee, help ons om met dieselfde respek wat ek my broer en suster hier by die kerk hanteer, my vrou, my man te hanteer, want sy is ook, hy is ook my broer en suster in die Here. Here, help ons om nader te groei aan U en ook nader aan mekaar. Here, ons wil vanmôre in U teenwoordigheid hierdie verbond met mekaar hernu. My vrou, ek sal jou lief hê. My man, ek sal jou respekteer. My kinders, julle is my kosbaar. Papa, mama, ek is lief vir julle. Here, seën ons met moed. Seën ons met krag. Seën ons met wysheid. Seën ons met vreugde, elke gesin. Mag ons 'n gesin wees wat deur almal beny word. Ons bid dit in Jesus naam. Ek sien mense hou hulle man se hand vas, hulle vrou se hand vas. As jou pa en jou ma hier is, wil jy nie na hulle toe stap en net by hulle gaan staan 'n oomblik nie. Julle ook hiervoor. En as jy niemand hier het nie, moenie alleen staan nie. Gaan staan daar by iemand, hou iemand se hand vas. Gaan staan daar by Gerard, julle twee dames. Jy appel het hier, dis reg. Maat het hier, dis môre. Kom ons staan by mekaar. Kom ons vertrou die Here dat hy vanmôre gesinne heel maak. Ek het die woord gebring, maar die Heilige Gees doen nou die werk. Die Heilige Gees doen nou die werk. Here, mag nie een van Nigel se gesinne, kinders, kleinkinders, agterkleinkinders verlore gaan nie. Kan u sê amen? Nie 'n man nie, nie 'n vrou nie, niemand verlore gaan nie, Here. Ek bid dat u gesinne seën. Seën, seën uit u skoene uit vanmôre. Dat u heel maak, Here. Daar waar daar wonde is wat geslaan is deur woorde, deur verwerping, deur eensaamheid. Here, dat u 'n wonderwerk doen vanmôre. Ons vergewe, ons spreek vry. Here, ons wil vanmôre bid. Dat U ons tonge tog aanraak, Here. Dat ons lewe sal spreek in ons situasies in. Dat ons sal verkoop met ons woorde soos reën in Jesus naam.